Goeiedag. Ek het in die onlangse verlede die plantjie by iemand persent gekry en ek is so dankbaar want saam met die plantjie daar 'n briefie gekom wat hierdie plantjie aan my voorstel. Nou julle sal met my saamstem, dis waarskynlik nie die mooiste plantjie wat jy al gesien het nie, maar die plantjie het besondere karaktereienskappe. Hy het 'n hele persoonlikheid wat vir my help om die lewe van 'n Christen beter te verstaan en te probeer lewe. Die plantjie het nie baie water nodig nie. Is heeltemal gemaklik om nou en dan 'n bietjie water te kry. Die plantjie vra nie baie nie, maar gee so verskriklik baie. Terloops, die plantjie word 'n spekboom genoem of voedsel vir die olifant, elephant's food. Nou die onderskeidelike van hierdie plantjie is dat hy in die dag en in die nag fotosinteer. Dit beteken dat hy die skadelike koolstofspoor, koolstof in die atmosfeer absorbeer, maar in die plek daarvan lewegewende suurstof vrystel. Dit doen hy dag en nag. Die plantjie is as het ware altyd aan diens. Daar was 'n sinnetjie wat my regtig opgeval het in die briefie wat die plantjie vergesel het. Daar staan, jy kan my maar los. 'N Mens kry mos twee tipes mense in die wêreld. Sogenaamde high maintenance en low maintenance mense. High maintenance mense vra baie van die wêreld en van ander mense, waarskynlik ook van God. Hulle moet altyd ondersteun word. Hulle moet altyd gepeppa en gedra word. Hulle moet altyd gebemoedig word en ondersteun word. Hulle moet altyd gekomplimenteer word en altyd op 'n manier bygestaan word voordat hulle kan funksioneer. Nou ons verskil van mekaar en in 'n mindere en meerdere mate het ons dit tog maar almal nodig. Maar dan kry jy hierdie low maintenance mense. Hulle gaan my net aan. Hulle sê jy kan my maar los. Ek weet waarvoor ek hier is. Ek weet wat my roeping is. Ek is hier om te dien. Ek is hier om die atmosfeer skoon te maak van die besoedeling en terug te gee lewegewende suurstof. In die woorde van Johannes, iewers by twee plekke, 'n stroom van lewegewende water wat nie net vir myself nie, maar ook ander mense tot die lewe wek. Die plantjie sê hulle, jy kan my maar los. Ek groei soms so in die potjie, min aandag. Of jy kan my snoei, dan is ek 'n bonsai. Of jy kan my plant in die tuin, dan word ek 'n pragtige struik. Feit van die saak, ek weet wie ek is, ek weet wat my roeping is, ek is hier om die besoedeling teë te werk en in die plek daarvan lewe vry te stel. Hoe lyk dit met jou lewe, in my lewe? Is ons ook van daai mense wat altyd ondersteun moet word, wat nie verstaan dat ons hier is om te dien in steede daarvan om gedien te word nie? Mag ek en jy in die week wat voorlê, al hoe meer soos die ou beskeie plantjie wees. Plantjies wat sê, jy kan my maar los. Ek weet wat my roeping is. Ek is hier om die besoedeling teë te werk, dag en nag, oomblik vir oomblik, en in die plek daarvan lewe vry te stel, deur my lewe, my voorbeeld, my woorde en my dade. Mag die Here vir jou ryklik seën.